Môre maatjies, Manie Meis lees vandag saam met Tippie en Tippie soek 'n boek. B is vir boek. Tippie hou van lees. Hy wil sy boek lees. Waar is sy boek? Sy boek is weg. Wat kan Tippie doen? Hy moet sy boek soek. In die hoek is 'n rak. Op die rak is 'n hoed. Die boek is nie op die rak nie. Tippie soek onder die bed. Onder die bed is 'n shoe. 'n Shoe, ja, 'n skoen. Die boek is nie onder die bed nie. Tippie sien 'n tas. Die tas is groen. Mooi. Tippie soek in die tas. Is die boek in die tas? Yes. Kom ons vind uit. Daar is sy boek. Tippie gaan sit. Hy lees sy boek. Hy sien 'n koek in die boek. Tippie soek nou koek. Hello, strawberry. Wie bak die koek? Mama. Mama bak 'n koek. Dit lyk net soos die koek in die boek. Chocolate cake. Nee, chocolate koek, sjokoladekoek. It is sweet. Ooh, en met 'n cherry. Ja, Tippie proe aan die koek. Dit is soet. Wat is hy? Wat is spoon? Ja, met sy lepel, ja, en sy vinger. Tippie eet koek. Hy lees sy boek. Waarvan hou Tippie? Die boek. Wat is weg? Die boek. Wat is op die rak? 'n Hoed. Wat is onder die bed? 'n Shoe. Watter kleur is die tas? Green. Wat is in die tas? Die boek. Wat sien Tippie in die boek? 'n Koek. Wie bak koek? Mama. Hoe smaak die koek? I like koek. Lekker, né?